Halleluja, ons kan maar sit gemeente. Dis lekker om in die huis van die Here te wees. Gisteraan was ons by die folies gaan groot en was dit nie groot nie. Amen. Dit was so geseën gewees. Ons kan 'n lekker ander klap gee vir Verushka en ook so vir die Here. Want sy het vir ons geleer dat die Here was daar. Baie dankie vir dit was so geseën. Okay, voordat ek aangaan, daar's iemand wat verjaar in die huis. Yay! Die landertjie kom staan gou hier by my. Baie gelukkig. Ek is nie dankbaar dat die Here jou gespaar het vir ons. Stap in dit wat die Here vir jou het. Hou aan stap, my siel. Mag jy geseënde, pragtige dag hê. En mag die Here uit sy troonkamer jou bederf vandag. Amen. Amen. Geef haar 'n hande klap. So behalwe die dinsdagoggende se bidtuur, woensdae aande, maak ons nog steeds by mekaar vir die 2de Mei. Dis die kleur en geur vir diere. Asseblief julle, as julle 'n blikkie kos het, 'n pakkie kos het, kombersie het vir die diere, die bad daar agter sal daar wees tot en met die 2de Mei. Kontak Amanda, kontak Elsa, as julle enigstens iets na die tyd het vir die diere. Asseblief kom ons vat hande saam vir hierdie projek en ons gee uit ons harte uit. So, verlede Sondag sit ek in die bank en ek sien aan hierdie kant was daar 'n ouer met 'n babatjie gewees. En ek sien hoe val die kind so agteroor en die ouer keer so met die hand die babatjie. En dit is hoe die Gees vir my wys die geloof van daai kind vir die ouer. En die geloof wat ons moet hê in ons Abba Vader. Ek meen, daai kleintjie het nie enigstens 'n bang haar op sy kop nie. Of wat hy of sy was, ek kan nie onthou nie. Ek dink dis daai babatjie wat my net dink. Waarvan ek praat, dis hy.
So, hy het net so agtertoe geval en ek dink dit was mamma wat hom net so gekeer het. En hy het nie saak gehad nie. Hy het agtertoe net geval en vertrou op die ouer wat hom vasgehou het. En pastoor het hierdie vir my gestuur en ek wil graag dit met julle deel oor 'n klein dogtertjie wat ernstig siek was en vir 'n baie lang tyd in die hospitaal was. En die dokters het vir die ouers gesê die behandeling werk, sy gaan gesond word. Maar dit gaan 'n proses wees. Haar pa het elke dag by haar kom sit. En op 'n dag het sy gesê, "Papa, gaan ek nou beter word?" Hy het haar hand gevat en vir haar gesê, "My kind, ja, jy is besig om gesond te word. Die oorwinning is reeds daar, maar dis 'n proses wat ons gaan stap." En sommige dae was maklik, sommige dae het sy gelag en gespeel en die oorwinning gevoel, maar dan was daar ander dae wat sy swaar gekry het, maar elke dag was haar papa daar, het hy daar gesit by haar, en sy teenwoordigheid was haar krag. Dit was wat haar laat aangaan het. Sy moes leer om te vertrou, om afhanklik te wees, en dit het my laat dink aan daai kind wat so geval het, en die afhanklikheid en die vertroue in die ouer. Sy moes luister na die dokters, waaksaam wees. Sy moes dinge doen wat nie altyd lekker was nie, dissipline. En op die moeilikste dae het sy dit aangehou, volharding met hoop. Nie omdat sy sterk was nie, maar omdat sy geweet het, haar pa sit daar en haar pa het gesê, sy gaan gesond word. En dag vir dag het haar liggaam herstel, tot op 'n dag waar sy uiteindelik kon buitehardloop, vry, gesond, volkome. Ons is daar die kinders. God het reeds die woord gespreek, die oorwinning is verseker. Ons het dit deurgegaan al met die kruisiging, met die opstanding. Maar ons leef nog in die besig om gesond te word. Tussen oorwinning en vervulling. En elke dag hou ons vas aan hom. Want dis sy teenwoordigheid wat ons dra tot die dag van volle herstel. Amen. 'n lewe van oorwinning is 'n lewe van hoop, 'n lewe van geloof. 'n geloof om te weet dat Jesus Christus het reeds die prys betaal. Hy is ons hoop. Dis in hom wat ons vashou. Dis in hom wat ons glo. Kom ons sluit die oë. Aba Vader, baie dankie dat ons kan vashou aan U, Here. Aan die soom kan vashou, Here, en sê, maak nie saak wat nie. U is met ons, U is by ons. Aba Vader, die woord sê vir ons geloof is 'n vaste vertroue in die hoop in dit wat ons nog nie eens sien nie. So enige een wat vanmôre hier ingekom het en gevoel het dat hulle kan nie meer nie, hulle weet nie meer hoe nie, Here, sal U stil staan by hulle vanmôre. U ken elke hart hier vanmôre, U ken elke gedagte, nog voordat ons dit kan dink of sê, weet U dit, Here. Here, sal U elke een vanmôre nader trek deur die Heilige Gees, soos dat hulle weet, ons hoop, ons vertroue is in U. Here, dankie dat ons hierdie diens kan opdra aan U. Seën die lippe van ons pastoor vanmôre. Seën ons band vanmôre, Here. En dat alles wat ons doen, tot eer en verheerlikheid wees van U, my God. Here, seën ook dit wat ons bring tot die altaar vanmôre. Want alle lof, alle eer, alles wat ons het, my God, behoort aan U en U alleen. Amen. Halleluja. Is julle opgewonde? Ja. Amen. So kom ons kry ons geldjie reg en dan gaan ons die Here loof en prys met die volgende lied. Halleluja. Kom ons staan. Kom ons sing lekker saam. Sonder die Gees kan ons nie, wil ons nie beweeg nie. Sê vriende langs jou, jy is spesiaal. Sê vir hom, jy is op die regte plek vanmôre, om te ontvang van die Here af. Halleluja. Sonder die Gees kan ons nie, wil ons nie, wil ek weer nie, sonder die Gees, is ons verkeerd sonder jou.
Halleluja. Kom ons gee hom nog 'n lofoffer. Halleluja.
To worship
Ons prys groot is die nekste Here. Daar is niemand soos U nie. Dankie vir die plek wat ons sal as kinders van
kan die sitplekke neem, dankie musikante. Dit bring ons vanmôre by die woord van die Here. Ek wil julle saamneem na Hebreërs 2 toe. Ons gaan saam lees Hebreërs 2 vanaf vers 5 tot 9. Loof die Here, o my siel. God is vanmôre hier teenwoordig. Amen. Salwing is op ons. Kom ons lees saam Hebreërs 2 vanaf vers 5. Want aan die engele het hy die toekomstige wêreld waarvan ons spreek nie onderwerp nie. Maar iemand het ergens getuig en gesê, wat is die mens dat u aan hom dink? Of die mens se kind dat u hom besoek? U het hom 'n weinig minder as die engele gemaak. Met heerlikheid en eer het u hom gekroon en hom oor die werke van u hande aangestel. Alle dinge het hy onder sy voete gestel, want in die onderwerping van alle dinge aan hom het hy niks uitgesonder wat aan hom nie onderwerpe is nie. Maar nou sien ons nog nie dat alle dinge aan hom onderwerp is nie. Maar ons sien hom, naamlik Jesus, wat vir 'n kort tydjie minder as die engele gemaak is, vanweë die lyde van die dood met heerlikheid en eer gekroon, sodat hy deur die genade van God vir elkeen die dood sou smaak. Net tot sover. Die grondteks Romeine 8 vers 18 en 19. Ek reken dat die lyding van die teenwoordige tyd nie opweeg teen die heerlikheid wat aan ons geopenbaar sal word nie. Want die skepping wag met reikhalsende verlange op die openbaarmaking van die kinders van God. Halleluja. Geliefdes, alle dinge het onder ons voete gestel. Maar ons sal nog daardie heerlikheid ervaar en aanskou in die nabye toekoms. Weet jy, nadat ons gehoor het van die belofte van Genesis 3 vers 15 laasweek, dat daardie belofte vervul is in Jesus Christus, dat die slang se kop vermorsel was deur die kruis en finaal bevestig is deur die opstanding, staan ons voor 'n vraag vanmôre wat nie net teologies van aard is nie, maar diep persoonlik. Wat nou? Wat nou? Die oorwinning is behaal aan die kruis, die Here het opgestaan uit die dood, maar nou vra ek as mens, wat nou? Wat beteken hierdie oorwinning vir my vandag? Hoe verander dit my denke, my prioriteite, my stryd, my hoop? Want terwyl ons glo dat Christus oorwin het, voel dit dikwels asof ons daagliks dit nie ervaar nie. Of dat ons daaglikse lewe nie daarmee ooreenstem nie. Amen. En volgende week, of die week na volgende week, ek gaan 'n bietjie rus volgende week, maar die week na volgende week wil ek met jou gesels oor moed en wil. Maar vanmôre wil ek met jou gesels oor wat nou? Wat nou? Ons leef steeds in 'n wêreld waar daar pyn is, waar gebede soms onbeantwoord voel, waar mense ly, waar onreg plaasvind en waar die gebrokenheid van hierdie sondeval nog steeds sigbaar is. En hierdie spanning maak ons so maklik ongelowig raak. Dit bring so maklik twyfel in ons lewe in. As Christus werklik oorwin het, waarom lyk die wêreld nog so? Stem nie saam vanmôre?
Is dit vrae wat jy ook al in jou wandel saam met die Here gehad het? En die antwoord leer daarin dat die Bybel ons leer dat ons leef in 'n unieke tyd. Ons leef tussen oorwinning en vervulling. Aan die een kant is die oorwinning al reeds behaal. Amen. Jesus se woorde aan die kruis, dit is volbring. Was nie simbolies nie, dit was finaal. Hy het die angel van die dood verwyder. Die mag van sonde is gebreek, die straf is gedra, die vyand is oorwin. Halleluja. Maar aan die ander kant is die volle manifestasie van hierdie oorwinning nog nie sigbaar in elke aspek van die skepping nie. Ons sien nog die gebrokenheid om ons. En daarom kom Hebreërs 2 vers 8 en sê vir ons, maar nou sien ons nog nie dat alles aan ons onderwerp is nie. Geliefdes, hierdie een sin beskryf die realiteit van elke gelowige se lewe. Ons weet, maar ons sien nog nie volkome nie. Ons glo, maar ons wag nog. Ons het reeds ontvang, maar ons sien nog uit na die volle vervulling daarvan. Wat 'n tyd om in te lewe. Wat 'n tyd om vas te hou aan ons verlosser en saligmaker, Jesus Christus. Hierdie spanning kan verder verstaan word deur die beeld van 'n oorlog. Stel jouself voor 'n groot oorlog waar die beslissende slag reeds gewen is. Maar tog sien ons nog, ons weet die vyand is verslaan, sy ondergang is seker, maar tog is daar nog klein gevegte onder sekere aspekte van daardie oorlog wat voortduur, totdat daardie finale oorwinning bevestig en sigbaar gemaak word. Dis hoe dit werk. Kyk maar na ons eie land, en dit waarin ons naartoe beweeg het. Dit gebeur nie oornag nie. Al daardie veranderinge vat tyd, totdat ons almal besef dat dit die toekoms is, en wat moet gebeur. So leef ons, nie as mense wat hoop om te wen nie, maar mense wat reeds weet, dat die oorwinning behaal is. Jesus Christus aan daardie kruishout, dit is volbring. Dit is volbring. En nou lewe ons in die lig daarvan. Geliefdes, wat 'n blye gedagte. Maar dit bring ons by die belangrike en eerlike vraag. Waarom hou God ons hier? As die oorwinning reeds behaal is en ons bestemming seker is, waarom word ons nie onmiddellik na hom toe geneem nie? Waarom hierdie wagtyd? Die skrif wys vir ons dat hierdie tyd nie leeg of sinneloos is nie. Inteendeel, dit is gevul met doel. En ons moet ons hand opsteek. Ons moet sê, Here, hier is ek, gebruik my. Eerstens is ons hier om getuies te wees. Jesus se opdrag in Matteus 28 is nie opsioneel nie. Dit is sentraal tot ons bestaan. Ons is draers van goeie nuus in hierdie wêreld, wat dikwels mag gebroke en stikkend en oorweldig word deur slegte nuus. Maar getuies is nie net woorde nie. Getuies wees is ook 'n leefwyse. Dis hoe jy reageer wanneer jy seer gemaak word. Nie gaan ons so 'n bietjie dieper nou nie. Dis hoe jy reageer wanneer iemand jou seer maak. Dis hoe jy lief het wanneer dit moeilik is. Dis hoe jy hoop hou wanneer ander moed verloor.
Hoe jy hare op jou tande groei, om net vir iemand anders 'n stukkie sonskyn te gee. Geliefdes, daar is so baie waar ons Jesus se naam kan verheerlik in ons doen en ons late in die lewe. Dit gaan nie oor my en jou nie. Gaan oor dit wat Christus deur ons vermag verander, wat nie hoop het nie, wat verlore is. Jy is as te ware 'n lewende bewys dat Christus Jesus leef. Tweedens is ons hier vir transformasie. God red ons nie net van iets af nie. Hy vorm ons ook tot iets. Hy is besig om ons te verander. Stadig maar seker. Verander baie stadig. Maar verseker, sodat ons al hoe meer die karakter van Jesus Christus in ons kan hê. Sodat ons die heerlikheid van Christus kan weerspieël. Die woord van God sê, van heerlikheid tot heerlikheid te groei. En hierdie proses is nie onmiddellik nie. Dit het al frustrasie in my lewe gebring. Dit het my al laat voel, Here, ek is nie waardig nie. Maar God is die pottebakker, ek is die klei. En hy vorm en maak my. Hy maak uit my 'n beeld wat hy vir my geskep en geskaap het vir my om te wees. Hierdie proses is nie onmoontlik nie. Dit vra tyd, dit vra geduld en dit vra 'n oorgawe van my en jou. Dit vra om daai eie geregtigheid neer te sit en te sê, Here, wys vir my wat U wil doen in my lewe. Soms gebruik God selfs moeilike omstandighede om ons te vorm. Wat ons as struikelblokke sien, gebruik die Here as boustene. Soos 'n beeldhouer wat klip kap. Kyk, dis mos nou nie lekker nie. Dit maak seer. Maar daar word 'n meesterstuk daaruit gevorm. God werk in my en jou lewe. En soms is daar die kap pynlik. Ek kan nou dink as jy nou 'n mens uit klip uit kap en jy kom veral hier om die oë, want ek sukkel nou weer met my oë vanmôre. So nou dink ek hoe pynlik dit moet wees vir daar die buiteltjie en hamer hier om die sensitiewe deel van die oog uit te kap. Maar wat 'n wonderlike beeld dit nie sal vorm vir die heerlikheid van God. Hy's tog ons maker. Amen. Maar weet jy, daardie lyding en pyn en kap en vorm waardeur ons gaan, is alles doelgerig. Want God weet die beste. Derdens is ons hier om God te verheerlik. Verheerlik jou lewe God? Dis 'n vraag wat jy moet aan kou. Sien, want selfs in 'n gebroke wêreld kan ons lewens iets wys van God se goedheid. Selfs in hierdie gebroke lewe kan ons lewens iets wys van sy getrouheid en sy genade. Wanneer ons kies om reg te doen in die wêreld wat maklik die verkeerde kies, wys ons iets van sy koninkryk. Wys ek is nie van hier nie, ek is gestuur. Ons word is geroep om nie net vir onsself te lewe nie, maar as verteenwoordigers van 'n ander koninkryk. Toe ons lewend gemaak is, sê die woord van ons is in Christus 'n nuwe skepsel. Die ou het verby gegaan, kyk alles het nuut geword. En in daai sinnetjie sien ek tyd. Sien ek God is besig. Maar hierdie roeping is nie maklik nie. En dit bring ons by die realiteit van die stryd. Die Bybel maak dit duidelik. Die gebrokenheid van die wêreld is nog werklik.
Ons ervaar nog siekte. Ons ervaar nog verlies en teleurstelling en innerlike konflik. Selfs as gelowiges voel ons soms nie waardig nie. Selfs as gelowiges voel ons op daardie spanning van dit wat ek wil doen en dit wat ek nie wil doen nie en dit wat ek myself vind doen. Galasiërs 5 beskryf hierdie innerlike konflik tussen jou vlees en jou gees. Maar dit is alles 'n proses. Alhoewel dit 'n daaglikse werklikheid in jou lewe is. Maar hierdie stryd beteken nie dat jy misluk het nie. Hierdie stryd beteken dat jy in proses is. Dat God besig is met jou. Dink aan die beeld van 2 honde wat beklei. Die een wat jy voer, gaan die sterkste wees. Jou geestelike lewe groei in die rigting waarin jou aandag, jou tyd en jou energie is. Geliefdes, daarom is dissipline, gebed, gemeenskap, die woord van God, nie opsioneel nie. Ons het dit nodig. Dis noodsaaklik vir jou geestelike groei. En asseblief as jy dink jy my dit, raak stil, was fout. Nou kom ons terug na die vraag toe. Wat nou? Wat nou? Hoe leef ons prakties in hierdie spanning? Eerstens, ons leef in afhanklikheid. Jesus sê, sonder my kan julle niks doen nie. Dit beteken dat die Christen lewe nie gebou is op selfvertroue nie, maar godsvertroue. Maar leen op God te vertrou, dat dit wat hy gesê het, hy sal doen. Tweedens leef ons waaksaam. Ons neem die stryd ernstig op. Maar ons vrees dit nie. Die ligte hou aan vir my hoognik. Ons vrees dit nie, want ons weet die uitslag is reeds bepaal. Dit is volbring, het God gesê, en nou vat ek dit in my geloof, en ek beweeg. Derdens leef ons heilig. Waarom leef ons heilig? Nie uit plig nie, maar uit dankbaarheid vir dit wat God vir my gedoen het. Hy het sy eie seun nie gespaar nie. Halleluja. Vierdens leef ons met volharding. Ons hou nie op nie. Ons gee nie op nie. Selfs wanneer dinge moeilik raak, want ons weet hierdie storie beweeg in 'n sekere rigting na 'n sekere einde toe. Van heerlikheid tot heerlikheid. Laastens leef ons met hoop. 'n Hoop wat nie gebaseer is op omstandighede nie, maar op 'n persoon, Jesus Christus. Hierdie hoop verander ook lei. Hoe ons wag en hoe ons lewe. Ten slotte, ons lewe is nie losstaande nie. Jy is deel van God se groter verhaal. Hy het jou by die naam geroep. Hy het jou voor die grondlegging van hierdie wêreld afgesonder. God het 'n plan met elkeen van ons wat hier sit. Amen. Jy is nie net 'n toeskouer nie. Jy's 'n deelnemer. En weet jy, die mate waarin jy gaan deelneem, gaan daar vir jou in die hiernamaals loon gegee word. Ja, amen. Ja. So jy hoef nie. So moenie leef asof die oorlog nog onbeslis is nie. Oorwinning is reeds behaal. Moenie leef in vrees asof die vyand nog die oorlog kan wen nie, want hy kan nie. Hy's uitgeklee.
Hy is vertrap en die woord sê, alles is onder ons voete geplaas. Leef as iemand wat weet, die oorwinning is al reeds behaal. Geliefdes, ek het 'n staaltjie soos wat ek vir Sanet gegee het om vir ons ook te lees en ek wil die hele kruks van die boodskap vanmôre vir jou saambring in 'n praktiese voorbeeld. En ek lees dit ter afsluiting, musikante kan vir my na vore kom. Daar was eendag 'n jong boer wat 'n stuk grond geërf het. Toe hy daar aankom, sê die ou mensies vir hom, hierdie grond is reeds joune. Dis aan jou gegee, maar jy gaan dit nog moet bewerk voordat jy 'n oes sal kry. En op die eerste dag het die jong boer rondgeloop en gesê, hierdie is my plaas. En dit was waar. Hy het dit nou besit. Maar toe hy na die droë grond kyk, besef hy, ek gaan met ploeg, ek gaan met saai, ek gaan met water gee, ek gaan met wag. En elke oggend het hy vroeg opgestaan. Hy het geleer om afhanklik te wees van die reën, wat hy nie kon beheer nie. Hy het waaksaam gebly teen peste en onkruid, wat die oes wou vernietig. Hy het reg gelewe met die grond, hy het dit nie misbruik nie, maar dit versorg. En selfs wanneer daar geen teken van groei was nie, het hy volhard moet hoop, omdat hy geweet het, die oes kom, dit is beloof. Party dae het hy gevoel soos 'n oorwinnaar, die grond is myne. Ander dae het hy gevoel soos iemand wat nog wag, waar is die oes? Maar die waarheid was, hy het tussen oorwinning en vervulling gelewe. En toe op 'n dag breek die oes deur, volop, meer as wat hy kon dink. Nie omdat hy die grond besit het nie, maar omdat hy getrou gebly het in die spanning tussen wat reeds syne was en wat nog sou kom. Ons lewe is daardie plaas. In Christus het ons reeds die oorwinning, maar ons wag nog op die volle vervulling daarvan. So leef ons dan elke dag, nie passief nie, maar afhanklik, waaksaam, heilig en volhardend met hoop. Ons hoop nie soos die wêreld nie. Ons het 'n vaste hoop. En elke oggend wanneer jy wakker word, kan jy weer bid en sê, Here, gebruik my vandag. Laat my lewe bewys wees van u oorwinning. Laat dit wat u reeds gedoen het, sigbaar word, ook vir my. Amen. Dankie, muziek. My God, loop ek op die storm. Met my God spring ek oor nie. Dis sy krag, nie myne nie. Dis sy krag, nie myne nie. Dis sy krag, nie myne nie. Hy is sterk, wanneer ek nie sterk is nie. Hy maak my voete stil staan, maak die plekke waar ek gaan. Dis sy krag, wat my sterk maak.
gaan ons bietjie meer oor hierdie onderwerp gesels en hoe ons voel en hoe ons dit ervaar. Hierdie tussenproses waarin ons lewe. Maar staan uit en ontvang die seën van die Here. Mag die genade van God, die liefde van ons Here Jesus Christus en die leiding van die Heilige Gees met elkeen van julle wees. Amen. Amen. Baie dankie, ons is vandag.